Dit is tyd vir volgens koerante en media besprekings en Gert van die Westhuizen sluit volgens by ons aan. Goeiemôre Gert. Môre Jennifer en hallo Pierre. My kroon. Ek is bly om te sien jy is terug na jou traumas wat jy op jou verjaarsdag moes beleef, Jennifer. Dankie Gert, net in een stukkie so. Baie shame, ja, dit is baie erg, jy weet, en nou moet ons nog al die slegte nuus met mekaar deel ook nie. Gert, dis eindelijk die probleem. Ja. Die feit is in daai trauma in ons heel eerste story al wat weer is oor die kragkrisis. Daar is 'n paar woorde wat ek nooit weer wil hoor as ek het kan nie, dis beerdkrag, Eskom, pala, pala, en dan wil ek nooit weer Zuma en Hofsaak in dieselfde sin lees. Ek het vir jou nuus, dit gaan nog baie gebeur. Ja, Pierre, ek dink nie ons gaan daarvan af wegkom nie. Maar die beerdkrag, ja, John Steenhuisen en die DA gaan nou die regering hof toe vat oor die elektrisiteitsverhogings, wat 18,6% of so iets is, as ek nou reg kan onthou. Maar dis goed dat die mens dit doen, jy weet, vat die regering hof toe daaroor, kyk wat jy kan regkry. Mens kan nie seker net stil sit en wag dat al hierdie goed gebeur nie, want soos iemand gesê het, nou gaan ons dierder betaal vir krag wat ons nie eintlik kan kry nie. Ja. Ander hofsaake wil ook gemaak word wat die mense die regering wil dwing om beerdkrag tot die einde te bring. Ek weet nie of hulle daaraan gaan slaag nie, want ek dink die regering kan beerdkrag tot die einde bring, jy weet. Daar was eergister 'n brief van Bantole Misa en Musi Maimane en IFP wat hulle daarop aangedring het en gesê het hulle gee die regering tyd tot Vrydag, jy weet, om te sê wat gaan gebeur en hoe hulle nou beerdkrag gaan hanteer en hoe dit moet gebeur. Maar nou kyk ek, gister was daar weer berigte oor die plan wat die regering het, dit lyk alles goed en wel, maar ek dink ons het nou ingryping nodig dadelik nou, jy weet, ek het gister met landbouleiers gepraat, dit gaan baie baie woes op landbougebied, jy weet, vooral met besproeiingsboere en wat die mens nie besef nie, een ou sê vir my, tussen 90%, so wat 90% van die groente en vrugte wat verbou word in die land, is onder besproeiing. En nou weens al hierdie beerdkrag sukkel die boere met besproeiing. Die ou sê, jy sien basis hoe jou produkte op die land verdroog, jy weet. Mm. Die vraag is nie hoe groot die skade, of daar skade gaan wees, die vraag is eerder hoe groot die skade gaan wees. Jy weet, en beerdkrag het 'n invloed op verskeie ander aspekte van boerdery, jy weet. Byvoorbeeld slagpale, kan nie slag nie, jy weet, hoenders wat op daai groot hokke gehou word, hulle moet verkoel word en allerhande goed, hulle kos moet met vervoerbande vervoer word. Jy weet, en die koue ketting word verbreek, byvoorbeeld. So nou, waar ding, sê Benny van Sail van TLESA vir my, wat in die verlede 2 weke op 'n winkelrak gehoud, hou nou 3 dae. Jo. Ek het nou die dag, Peer, moes ek 2 pakke van my geliefde asperges weggooi. Want het hou nou nie meer so lang. Hy begin sy uit, nee, want die yskas hou ook nou nie meer so lang nie. Nee. So, ja, dit is regtig 'n groot probleem, maar dit is regtig 'n groot probleem vir boere. En Christo van der Rede het gegeef, hulle moet nou 'n plan begin maak, om boere tegemoet te probeer kom, jy weet, geef hulle subsidies om bronne vir hernubare energie op te sit, skelt hulle vry van beerdkrag in die aande, byvoorbeeld, dat jy in die aand kan besproeiing doen, sulke tipe goed, maar die regering sal iets moet doen daaraan. Mense dink, dis nou baie oulik, het hulle vir hulle brief geskryf het, in 'n werkende demokrasie, waar alles, soos hulle sê, vraag en antwoord, daar moet altyd checks and balances wees. Werk 'n brief, nee, want daar is toch 'n systeem wat dit onder aandag bring en so, maar van wanneer het die brief gewerk, vir Eskom, vir die SAL, vir die SAA, vir Prasa, vir Transnet, want wanneer het die brief vir die regering gewerk vir dit, so met die gevolg is, mense sit weer en dink, dalk is of saak, sleep dit dalk of toe, dus dalk is maar die beste om te doen, want lyk my nie, optogte en betogings help mee nie, briewe help duidelik nie, weet, en die oude had briewe ook nie gehelp nie, was dit nie Albert Letoelie wat gesê het, wat die briewe geskryf het, vervoerd hulle, en gesê het, ons het nou al 30 jaar in die deur geklop, en niemand maak het oop nie. Dit is soos mens nou deesdae voel. Ja. Die klop die hele tyd in die deur, en hoor jy al hierdie mooie praatjies, maar die deur gaan eintlik nooit oop nie. Hmm. Nee. Maar ek weet nie, ons sal regtig ernstige plan moet begin sien, hierdie korttermyn ingrypings is baie, baie belangrik. Jy sal moet kyk na wat is die kwesbare sektore van jou ekonomie, en jy sal moet help, want landbou is een van ons ekonomiese se beste sektore, en jy wil nie dit benadeel nie, jy weet, want soos het gesê, dit leid tot werksverlies, die platland kom tot stilstand, jy weet, en het kan op die einde invloed op voedselsekerheid hê, wat baie belangrik gaan. Ek dink nie, soek ek op die stadium met deursigtigheid, ons het dit nou ook in die nuus gelees, ons wil net regtig weet, hoe lyk dit, hou op ons sê, man, binne 6 maande, elke tweede dag kom maar 'n nuwe minister uit, wat sê, binne 6 maande, binne 12 maande, binne 24 maande, en tussen sit jy 'n gewone burger, met fase 4, 5, 6, meeste van die tyd fase 6 beerdkrag, en besighede maak toe. Ja. En ek dink, so mense is moeg daarvan om dit te hoor, en ek dink my ander probleem is op die stadium, as iemand soos die DA sê, okay, weet jy wat, ons gaan optog hou na Letoelie huis toe, dan kom al volgende party uit om te sê, moet dit nie politieke saak maak nie. Dit is nie politieke saak nie. Ek het nodig dat al die partye op hierdie stadium gaan. Weet jy wat, ons almal moet opstaan gaan, dis nou genoeg. Ja, dit is waar, Jennifer. Ongelukkig buit party mense dit nou vir politieke munt uit, jy weet. En mense hoop toch net,
vir politieke partye gaan dit nou nie meer oor hulself nie, maar oor die mense ons. Jy weet, die mense wat vir hulle moet stem oor 'n jaar of wat. Jy weet, ek dink die optog Letoile huis toe is bietjie onnodig, maar die hofsaak dink ek is 'n baie goeie ding. Gaan hof toe, jy weet. Ons hooplik sal die regering hulle aan die hof stuur. Hulle stuur hulle dan gewoonlik aan die hof. Hulle probeer hulle gewoonlik aan die hof stuur. So hooplik, dis 'n goeie roete om te volg dink. Ja, ja. Jy weet, want die verhoging is net onmoontlik. Jy weet, die regering sê die hele tyd hulle is baie bekommerd oor die stygende lewenskoste en dit styg weens die oorlog. Dit net mooi reg gekom na die pandemie. Nou kry hierdie verhoging in krag. Dis nogal 'n taamlike verhoging. Ja. Taamlike verhoging. Jy weet, in die ander groot probleem natuurlik met krag is nie betaling. Daar's dele mense wat nie betaal nie, daar's townships wat nie betaal nie, daar's dorpe wat nie betaal nie, invordering. Jy weet, en wat gaan nou gebeur met daai skuld? Daar is so baie skuld. Ek dink die van die munisipaliteite kan dit nie betaal nie. So dit sal seker een of ander tyd moet afgeskryf word, maar hoe gaan jy daai geld dan weer ergens anders sal jy moet opmaak vir daai geld? Die skuld is ook weer as gevolg van die bureaukratiese administratiewe verval. So jy weet, maar mense sal ook moet leer as jy elektrisiteit gebruik moet jy betaal af. Dis hy. Jy weet, ons die in Pretoria gesien, nou dink mense, ag, dit is net hierdie en daardie mense, maar dit is, jy weet, luxe hotelle wat nie betaal nie, winkelsentrums wat nie hulle elektrisiteit betaal het in Johannesburg byvoorbeeld nie. En die regering gaan ook 'n plan moet maak met onwettige verbindings. Hulle het nou weer onderneem, hulle sal dit doen, maar ons sal nou maar sien hoe vorder dit. Maar dis alles goed wat gedoen moet word, wat nou gedoen kan word. Hulle kan nie 'n optog opbreek nie, hoeveel hulle prop uittrek. Ja, Pierre, dit is wel moeilik. Ja. Gert, ander probleem natuurlik is die padsterftes. Ja, daar is meer as 1400 mense, ek dink 1431 mense op ons paai dood van 1 Desember af. En dit is nogal baie, dit is minder as verlede jaar, maar soos Fikile Mbalula sê, jy weet, mense moenie dit vier omdat minder is nie. 1400 mense is nog steeds baie nie. As jy daaraan dink, in Gauteng is dit natuurlik die ergste, want hier bestuur mense soos wat taxi's, almal bestuur soos 'n taxi. Almal bestuur soos 'n taxi. Nou is al ons baie swaar voertuie ook op die pad, maar in Gauteng is dit nogal het dit toegeneem. Hulle tel nou wel die 40 mense by wat in Boksburg dood is met daai aklige ontploffing daarso. Mm. Maar nog steeds jy sien as mens kyk na die oorsake daarvan, voetgangers op die paaie, baie voetgangers word doodgery, mense ry te vinnig, gladde paaie. Jy weet, en onveilige verbysteek. Mense raak geïrriteerd om lank agter 'n trok te sit en dan swak sigbaarheid ook. En Balula het gesê daar's te veel swaar voertuie op die pad, maar dis omdat die spoornetwerk in sy kanonne is. Jy weet, en hy is minister van vervoer gewees vir 'n rukkie, jy weet, so hulle moet nou die spoornetwerk reggee, want 'n mens merk nogal op hoe baie vragmotors daar op die paai is. Ja, absoluut. En in die ou daar is baie van die goed per spoor vervoer wat natuurlik makliker en goedkoper dink ek is en veiliger ook. Jy weet, so daar's baie werk wat gedoen moet word, maar ek dink mense moet ook maar self leer om veiliger te bestuur. Jy weet, hoekom wil jy jaag? Baie keer sien jy hier kom 'n ou verby jou gejaag met 'n hengske spoed en dan moet hy ook maar by die volgende verkeerslig stop, jy weet. So soos die Engelse sê, entitlement. Ek jaag vinnig, my kar is groot, ek gaan dit doen uit my pad uit en dan gebeur ongeluk. Jo, en veral hier met beerdkrag, hierdie mense met die groot voertuie wat eintlik op 'n slagveld hoort in 'n militêre tipe voertuie, dan kom hulle oor hierdie verkeersligte gejaag. Jong, die tannies in die SUV's. Ja, jy moet maar mooi stop as dit beerdkrag is. Maar ja, nee, dit is 'n moment dat ek dink regtig hy's reg. Mense moet ook begin kyk hoe hulle bestuur en dink aan ander mense. Ons almal raak ongeduldig, maar jy moet maar probeer dink aan jou mede padgebruikers ook. Ja, net bietjie verantwoordelikheid neem vir jou aksies. Gert, ons moet nog praat oor verbruikers wat onder druk is. Ons is selfs oor die maffia en selfs donkies, maar dit gebeur alles na die advertensie breek. Ons gaan voort met volgens Courant en media besprekings saam met Gert van die Westhuizen. Gert, verbruikers onder druk, maar wil hulle self steeds trakteer? Ja, mense wil hulle self nog steeds bederf, ondanks die feit dat 'n resessie dalk moontlik is. Maar ons moet onthou, vir jare is die eerste keer in 3 jaar wat daar nie 'n pandemie is en nie inperkings is nie, behalwe nou miskien in China, maar no. So mense wil hulle bederf, maar waarop wil hulle bederf? Hulle wil klere baie graag koop. Ooh. Ja, en hulle wil goed by die huis afgelewer hê, soos kos en drinkgoed en peuselhapies en dan tegnologie en elektronika natuurlik en uiteet en reis en dan gesondheid, jy weet, om persoonlike sorg om soos om jou hare te laat doen ensovoort en dan bykomstighede soos skoene, juwele, handstappies, uitstappies, 'n lekker ervaring, velsorgprodukte en vermaak tuis. Wat ook vir mense sê, mense wil nie eintlik meer uitgaan nie, maar ons moet nou onthou, hierdie is wêreldwyd, dis nie Suid-Afrikaans nie, want vermaak tuis is deesdae nie altyd moontlik nie. Ja. Behalwe as jy dat die kers kyk. Maar dis baie interessant, so waarop sal julle graag wil bederf vir jaar? Man, as ek myself nou moet bederf met ietsie, dalk 'n lekker peselhappie ook. Hmm, die seiljag. Ach, Jesus. Ja, ons is nou nie in daai klas nie, Jennifer. Nee, wat kan ons nou sê? Ek het maar al 'n paar boekies gekoop, jy weet, maar nou moet ek ophou met dit ook.
Want daar is nie meer plek nie. Het raak te duur deesdae met die rand wat nie meer so goed is. Ek hoor jou motorhuis is hoeka, jy is chock and block van boeke. My motorhuis is chock and block, ja, ek kan nie daar aankom nie. Maar is interessant, dit lyk vir my mense se gebruik van tegnologie neem ook bietjie af. Dit het natuurlik toegeneem in die pandemie tyd, want dit is al wat jy kon doen. Maar nou sê hulle gewoonlik is 'n mens volwassenes is so 15 ure 'n dag wakker. Hmm. En dan besteer jy meer as 4 ure op online type goeders, jy weet, so baie mense sê nou hulle soek wil kyk na produkte, hulle wil dit vergelyk met mekaar, hulle wil weet wat in die wêreld aangaan wat natuurlik goed is, want dan het ons daarom nog gewerk. Maar ja, nee, dit is interessant dat mense ongelukkig sien ek ook dat mense hulle nie meer steur aan die invloed wat hulle bedryf minder steur aan die invloed wat hulle bedrywighede op die wêreld om hulle het, jy weet, wat omgewingsgewys. Omgewingsbewustheid is nie meer wat het was nie, jy weet, en dit is nogal jammer want ons dit is iets waar ons ook beslis sal na moet kyk. Ja. Absoluut. Vooral met die verbruikersgoedere wat so toeneem en wat maklik weggegooi word en dan lê dit daarin. Maar mens kom op 'n punt waar jy is en dis dieselfde met die koplande, dieselfde storie, die verdrag dat die armlande nie genoeg geld het of die vermoë het om op die omgewing te fokus nie, maar die ryker eerste wêreldse lande dit wel doen en dat die armer lande, ontwikkelende lande, derde wêreld nog nie sê nie. Ons sê maar ontwikkelende lande vra die eerste wêreld moet help. So daai tendens sien die mens nou op 'n mikrovlak. Jy sien dit nou op jou eie finansies en jou persoonlike onkostes en belangstellings. Die oomblik as die geld wegraak en bietjie minder raak, dan verdwyn meestal die empatie met die omgewing en jou groenigheid verdwyn en dit gaan oor saam oor oorlewing ten koste soms van die omgewing. Ja. En dis wat die ontwikkelende lande sê, hulle sê die ander res van die wêreld het ontwikkel en die hele klimaat en alles opgeneek. En nou is hulle klaar ontwikkel, nou het al die geld, nou wil hulle hê die arm lande moet ook nou jy weet hulle steur aan die omgewing. So ek dink dis net goed dat die ryk lande aan die arm lande geld gee om te help. Om die omgewing beter te bestuur. En so kom dit nou op elke ou se persoonlike geld spandeer ook af. Natuurlik, dis 'n baie goeie punt wat jy maak nie, want as jy minder geld het, dan gaan jy nie steur aan allerlei ander goederes nie. Ja. Gert, ons moet praat oor die maffia. Ja, in Italië het hulle 'n aaklige man vasgetrek na 30 jaar, Messina Denaro. Hy het vir 30 jaar lank weggekruip, lyk my daar in Palermo en hulle het hom by 'n kliniek is hy in hegtenis geneem deur die Carabinieri. Lyk my daar was omtrent 100 van hulle. Hy is daar vir kanker behandel, maar dis 'n verskriklike vieslike man. Om dit nou so uit te druk, jammer. Hy het in 1992, hy was betrokke by die 92 sluipmoord op die aanklaers wat kwaad in die maffia opgetree het, Giovanni Falcone en Paolo Borsellino. Een is by sy huis in 'n bomaanval dood, die ander een is toe op die hoofweg gery het, 'n bom geplant in 'n afvoersloot. Hy was betrokke by die ontvoering, die marteling en die moord op 'n 11-jarige seun van 'n maffialid wat 'n staatsgetuie geword het. Hy was betrokke by daai dodelike bomaanvalle van 1993 in Milan, Florence en Rome. Ek weet nie een van die bomme daar voor die Uffizi, die kunsmuseum afgaan en ek dink van die kunswerke is beskadig. So dis baie goeie nuus vir die Italianers dat hy in hegtenis geneem. Ek sien van die mense daar het sommer die polisman is 'n hand geskit so aan. En daar's nou mense wat reken die maffia, die mite van die maffia kan dalk nou tot 'n einde kom want daar is nie eintlik iemand lyk my wat hom kan opvolg nie. Daar was altyd maar opvolgers, jy weet, hy het ook 'n iemand opgevolg en iemand opgevolg. 'n Don, ja. Maar dit is baie goed dat 'n mens sien na 30 jaar kan daar nog geregtigheid dalk geskied, jy weet. So ons moet dit dalk maar hier by ons ook in gedagte hou. Ja, die Hollywood stelsel van die verheerliking van die maffia base. Ja. Mense vergeet dat dit alles behalwe dit is. Hierdie mense handel in dwelms, handel onwettige smokkelary, selfs mensenhandel. Hulle handel met mense se lewens as slawerny. Ja. Dit is 'n verskriklike lelike besigheid en weet jy nie? Jy kan nou maar so hoog en skelm wees as wat jy wil, maar op 'n stadium kan selfs kanker jou inhaal, soos wat gewone mense ook inhaal. Jy weet, maar dis baie waar wat jy sê, want ons almal onthou nog die drie Godfather rolprente, wat skitterende rolprente was. Jy weet, maar eintlik gaan dit oor verskriklike goeders. Jy weet, en 'n mens voel baie keer van die moderne rolprente verheerlik baie keer die goed verheerlik baie keer geweld, jy weet, en dit is nie altyd 'n goeie ding. Goeie nuus dat hy gearresteer is. Ja, baie goeie nuus dat hy gearresteer is. En 'n mens hoop tog vir hulle ook die maffia kan nou bietjie aan bande gelê word, meer aan bande gelê word. Gert, ek kan liedjies regtig nageboots. Nee, yes, Jennifer, ek weet nie. Ek is mal oor Nick Cave se musiek nie en daar is nou kunsmatige intelligensie wat sy liedjies naboots en hy sê dit kan nie gebeur nie. Hy soos hy dit nou in Engels stel, hy sê dis 'n grotesk mockery. Ek weet nie hoe vertaal mense dit vinnig nie. Jy weet, maar hy sê ook jy weet mense moet onthou met hierdie goed. Dit moet tog menslik bly op die einde van die dag. Jy weet, jy kan nie laat masjiene alles skep nie. Ek weet daar's nou al masjiene wat
selfs nuusberigte kan skryf, sakeberigte en so aan. So een van die daar gaan nie 'n masjienie sit dan. Selfs hulle met die masjien, jy weet, en masjiene wat romans en so aan skryf. Weet 'n mens moet dit besop van soos nie kyk sy om 'n liedjie te skryf, dit vat bloed en sweet en ure se werk, jy weet. En 'n mens moet dit menslik hou. Jy weet, ons moet besop dat ons nie te gevorderd raak met die masjiene nie, jy weet. Ek dink regtig 'n mens moet jou menslikheid nog bou in die proses. En die kunsmatige masjien, die ChatGPT, daar's verskriklik veel mense wat hulle uitspreek teenoor die kunsmatige intelligensie, artificial intelligence van hierdie spesifieke program. En Nick het so mooi daaroor gesê. Hy sê die mens moet dit verstaan. Hy sê daar is nie 'n algoritme het nie 'n menslikheid in hom nie. 'N mens luister na die musiek, want musiek word gemaak as gevolg van swaar kry en lewenservaring. En 'n algoritme het nie dit nie. Nee. En ons moet oppas dat die kunsmatige intelligensie nie ons van ons eie menslikheid beroof deur dit vir homself te neem wanneer hulle dit nie verdien nie. Selfs met romans, nee, dit kom uit ervaring, dit kom uit swaar kry, uit van sekere mense van skrywers en dis baie waar wat hy daar sê. Ons moet menslik bly. Veral nou, ons moet ons menslikheid regtig behou. Ja, die grootste ding in die moderne tye kunsmatige intelligensie. Ons moet ons van weer daarop hou. Ja. Gert, ons het net tyd vir so een storie nog. Kom ons praat oor 'n muis tussen die koue vleis. Wat? Ja, as jy nou gaan... Dis amper erger as jou ervaring met jou verjaarsdag. Die man wat daar by 'n sekere winkel in, ek dink is Brackenfell. Nee, dit is die in Mitchell's Plain. Gaan bietjie gaan inkopies doen het en toe sien hy daar tussen die koue vleis hardloop 'n muis rond. En toe het hy nog 'n muis later gesien en hy het dit afgeneem en die video is op TikTok, ek dink 305,000 keer gedeel. Ja. 'n Vleismuis. 'n Vleismuis. Iemand het gesê nee, maar wag. Jy weet ons probeer ons maar altyd 'n grapie maak. Dis die kwaliteitsbeheermuis. Hy het bietjie geloer op die vleis. Maar waar is hy geel Beppie? Hulle moes gewissies aan die kwaliteit. Ja, hy moet geel Beppie aantrek. Ja. Maar gelukkig die winkel, dit is 'n groot kettingwinkel, hulle het nou die goed weggevat en alles mooi skoon gemaak en hulle beweer die muise gaan nou nie weet as die vleis rondkruip. So, nee. Maar ek dink dit is nogal 'n aklige ervaring. Ek weet nie of ek daai glo nie. Nee, as jy die muis daar sien, dan los jy maar die koue vleis en gaan koop maar eerder iets wat in 'n blikkie of so is. Nee, ek moet sê ek het die opskrif gesien van die artikel en gaan net gebaseer op die opskrif besluit. Ek lees nie die artikel nie. Nee, Jennifer, jy het al klaar rowwe geweek genoeg gehad wat allerhande vreemde goed betref. Ek dink jy moet dit maar los en nie die video ook kyk nie. Ag, baie dankie. Ek gaan verseker nie, maar baie dankie vir die saamgesels volgende.